Ek is Jodine Williams, ek is Patrick se lewensmaat. Ek en Patrick is al amper 10 jaar saam en ons het 'n 8-jarige seentjie, Ryden. Die dag toe ek vir Patrick ontmoet het, dit was gedurende die winter en hy was baie bebaard geweest en hy het die dik mussie en scarf op sy kop gehad. So ek onthou nog daai dag. Ek en Jodine het ontmoet by huis Anders Olivier. En hulle sê ek het nie baie drank nodig om baie te praat nie, so. So Patrick was 'n baie positiewe mens gewees en ek het die tyd het ek ook deur iets gegaan. So hy het altyd my moed ingepraat. Hy het altyd iets gehad om te sê en hy het altyd 'n bietjie meer ook ingebring. Patrick is 'n amazing pa. Hy is baie hands-on met Ryden. Hy as Ryden van die skool afkom, dan is dit wat het julle enige huiswerk, wat moet julle doen? Hy help hom met die lees. So hy is baie hands-on.